Goeiemiddag, hierdie is dan ook deel 3 in die reeks van Siener van Rensburg en die Boervolk. En hierdie gedeelte handel dan ook oor die Israel waarheid, of die Israel visie, wat deesdae ook die kerke so lekker aan die gons het. Menigte mense dink dat ons identiteit as boere Israel ontstaan het in die dae van pastoor Frikkeneser, party noem selfs die dae van Gert Steenkamp. Ander onkundiges beweer selfs dat ons sienswyse afkomstig is van British Israelism. En boeke word oor ons geskryf, soos Wit Theologie en Israel visie en wie weet wat nog. Selfs die APK het nou onlangs hulle maartmand uitgawe en hulle blad daaraan toegewy om toch net te sê hoe gevaarlik dit is om te dink dat jy ware afstammeling van Israel is. Wat so lagwekkend is, is dat die einste kerk vir ons uit die Bybel lees en oorals waar daar Israel geskryf staan, maak hulle dit op hulle self van toepassing. Jy mag volgens hulle blykbaar aanspraak maak op die beloftes en die seëninge van Israel, solank jy toch net nie dink dat jy 'n Israeliet is nie. Sulke regverdig hulle self met die filosofie van Origenes en maak asof dit nou 'n nuwe geestelike Israel is, wat nou die lig gesien het en daarom 'n geestelike Israel nou op al die type van ding aanspraak maak. My liewe mens, as ek 'n brief aan Donald Trump skryf, dan is dit Donald Trump se brief. Jy kan nie nou daai brief gaan lees nie, die brief is nie aan jou bemaak nie, al dink jy ook aan die gees, jy Superman of Donald Trump, die brief is nie vir jou nie. Dieselfde geld ook vir die verbonde en die beloftes in die Bybel. Ons boervolk het geloftes met vader, bloedrivier en paardekraal is maar enkel is daarvan, of die meest bekende voorbeelde daarvan. Wat het die Koreaan, hoegenaamd, te maak met die boervolkse geloftes van 16 december? Dink jy regtig vader gaan verwag van hom om hierdie dag te heilig? Nee, al dink jy in die gees, hy is 'n boer blye Koreaan, die geloftes en die verbonde van die boervolk is nie op hom van toepassing nie. Nou precies dieselfde moet ook met die het ons skrif. Daarom wat ek vir ons vanmôre 3 gedeeltes lees, jy net kan sien, hoe dit voor ons oë staan, maar hulle dis oë verblindery, hulle lieg vir ons in ons gesig, soos wat ek ook vir julle hierdie geskiedenis gaan wys. Ek lees uit Jakobus hoofstuk 1, dan ook vers 1. Jakobus, 'n diensdag van God en ons meester Yeshua HaMashiach, aan die 12 stamme van Israel, aan die 12 stamme wat in verstrooiing is, groete. Aan wie bemaak Jakobus hier sy brief? Jakobus bemaak sy brief aan die 12 stamme van Israel wat in verstrooiing is. Dis aan hulle vir wie die brief geskryf is. En as jy nie 'n Israeliet is nie, waarom lees jy dan Donald Trump se brief as jy hoor wat ek sê? Al dink jy dan ook in die gees, jy is Superman om dit te kan lees. Presies dieselfde ook met 1 Petrus hoofstuk 1 vers 1. Petrus, 'n apostel van Yeshua HaMashiach, aan die vreemdelinge van verstrooiing in Pontus, in Galasië, Kappadosië en ook in Asië. Hy spesifiseer aan wie hy hierdie brief bemaak. Nou, jy kan nie enig, dit het niks met die ander te doen nie, dit gaan, hy bemaak dit aan sekere mense. Al dink jy in die gees dat jy wel die mense is, is die brief nie vir jou geskryf nie. So ook dieselfde met die voorbeeld wat ek gegee het, oor gelofte dag en die verbonde en die geloftes. Hoor aan wie is dit gemaak? Ek lees vir julle in Romeine, hoofstuk 9 vers 4. Hulle is Israeliete aan wie die aanneming tot kinders behoort, en die heerlikheid, en die verbonde, en die wetgewing, en die erediens, en die beloftes, en om seker te maak dat jy nie dink jy is geestelike Donald Trump of geestelike Israel nie, sê hy, aan wie die vaders behoort, en uit wie Messias is na die vlees. Hier noem hy die goed is bemaak aan fisiese Israel. En het is Romeine, het is Nuwe Testament, ek lees het Petrus, ek lees het Jakobus, is alles Nuwe Testament. Niks het verander nie. Ek kan nie nou sê jy is deel van die Nuwe Verbond, as dit nie aan jou bemaak is nie. Hoor aan wie is die Nuwe Verbond bemaak? Ek lees vir ons uit Hebreërs, hoofstuk 8, dan ook van vers 8 af. Want hy berisp hulle en sê, kyk, daar kom daar, spreek Jahwe, dat ek by die huis van Israel en by die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Met wie word die nuwe verbond gesluit? Met een of ander geestelike Origenes filosofie wat van katolieke oorsprong is? Nee, het word bemaak met die huis van Israel en met die huis van Juda, die 12 stamme van Israel. En as jy jouself nie daarin deel sien, is jy nie deel van die verbond nie, so maklik soos dit, want het word nie met jou gemaak nie. Soos die voorbeeld dan ook, van die bloedrivier gelofte, wat ek ook vir julle gesê het. Daarom is die boere Israel geloof so oud soos die volk self. In ons volksgeskiedenis staan hierdie boere Israeliete dan ook bekend as Jerusalemgangers. Jerusalemgangers. Julle moet egter weet dat die boere Israeliete hulle nie self met die naam Jerusalemgangers benoem het nie, maar dat predikante die boere Israeliete so benoem het, om hulle dan ook bespotlik in die oë van die volk te maak. Nou, ou taktiek van Babylon. Die kerk het dit met die eerste reformate ook gedoen, soos die Waldense lering wat ek veel gegee het. Hulle die Waldense wat volgens baie akademisie beskou word, is die eerste littekens van die latere reformatie, het hulle ook na hulle verwys as verachtelik is en arme, so dat die mense nie met hulle moet assosieer. En die predikante doen precies die selfde vandag toch ook weer met my, so dat hulle nie moet assosieer met die leer wat jy verkondig nie.
Zacharias Jedebeer, een boere-Israeliet van 1849, sê dat die naam Jerusalemgangers op die aarde niks met Jerusalem te doen het nie, maar dat hierdie naam hulle toegedig is, omdat hulle geweet het dat hulle directe afstammelinge dan ook van Israël is. Wat baie opvallend is, is dat die medetrekkers, die medevoortrekkers, nie die boere Israëlieten as een sekte of een occult beskou het, soos wat het vandag die modegier is onder sekere leraars nie, maar dat hierdie mense deur die volk hoog geag is. Daarom was ene Laurens Erasmus van Winburg, ook een selferkende Israëliet en nog vele ander, deur die volk verkies as lede van die eerstydse volksraad. Hulle het die mense aanvaar as deel van die volk. Maar omdat Israëlieten die predikante in die openbaar tegengestaan het, en hulle natuurlijk uit die skrifte weerleid, het die predikante bespotlik na die Israëlieten dan ook verwijs as Jerusalemgangers. Einste Laurens Erasmus van die destijdse volksraad het herhaaldelik in hewige debatte met predikante slaags geraak, omdat hulle volgens die Israëlieten openlik uit Gods woord lieg, en die mense mislei soos Messias dan ook waarsku, dan in Matteus hoofstuk 24 vers 4. Dit sluit onder andere in Dominees Andrew Murray van die NG Kerk, Dominees Dirk van der Hof van die Hervormde Kerk en Dominees J.H. Netling dan ook van die NG Kerk. Die predikante is in openbaar deur die Israëlieten beskuldig dan ook as werkers in dienst van die Antichrist. Dominee Andrew Murray skryf dan ook oor die boere Israëlieten as volg wat ek graag vir julle wil lees, quoteer. Hier is een aantal mense onder die boeregeleerders wat hulle self as die heilige volk van God voorgee en sê dat hulle weens die verbastering in die kerk eerder bereid is om die woestijn weer in te trek. En beskuldig my, dis nou Andrew Murray dan daarvan, dat ek in diens is dan ook van die Antichrist. Einde van quotering. Nou wil die misleiers van ons hedendaagse tyd kom sê dat die Israel waarheid begin het met pastoor Frikkeneser. Ek kan maar net glimlag in my kop vir die geneskut. Dis omdat hulle dalk hulle oor fokus op dinge wat nie skriftuurlik is nie, wat hulle nie die kerk, hulle Bybel of die boervolk sy geskiedenis verstaan nie. Nee, die boervolk weet nog altyd wie hy is. Daarom dat president M.T. Steyn sy vrou Tibi, dan ook en met die afsterwig van generaal Koos Tillery sy vrou Nonnie, in haar kaartjie van meegevoel skryf, diep seer, diep gevoel ek de dood van een moeder in Israël. Einde van quotering. Daar was ook 'n profetes onder hierdie boere Israëlieten, by name van Tannie Mikkie Gous. Anna Francina Besidenhout, een van die vroegste trekkersgeselskappe van die Dorslandtrek, het by verklaring bevestig deur te sê, quoteer, die van der Merwers het op die drome van hulle moeder uit Transvaal getrek. Net soos sy gedroom het, so het hulle getrek en so het dit ook gebeur. Einde van die quotering. Elke keer nog, wanneer hierdie boervolk in benoudheid was, verwek vader een gesalfde in hulle midde en gee vir die volk een rigter. Waarvan Tannie Mikkie Gous een was, en dan ook die meer bekende, Siener van Rensburg, waarvan baie boeke dan al ook oorgeskryf is. So nee, die Israel geloof is nie een nieuwe sekte of een kultus, wat dan weer een dag onlangs sy opwachting gemaakt het nie. Solank as vir die volk bestaan, bestaan die waarheid saam met die volk. Daarom het vader profetese onder ons gegee, profete onder ons gegee, het ons geloftes en verbonden met die Allerhoogste, want ons is die volk van God. Mag vader sy sê met elkeen van julle wees, onderzoek wat ons sê, en kyk wie die een is, wat werkelijk van julle lieg, sodat ons vader binnenkort allemaal met die eenparige skouer kan dien. Tot weersiens.